So as jy al 'n oepsie gehad het met onkruiddoder, waar jy per ongeluk die verkeerde goeders doodgespuit het, check 'n bietjie hierso. So hier agter my het ons koring, né? Nee? Sien julle daai blok? Hy is 100% reg, nê. Nee. So wat hier gebeur het is, en dan gaan julle nou die ander ene wys. Wat hier gebeur het, is hulle het onkruiddoder gespuit, Roundup Burn Down op 'n ander plek. En die spuit is toe nie mooi uitgespoel nie. En ja, niemand het gedouble check dat die spuit ordentlik uitgespoel is nie. Toe kom spuit hulle onkruiddoder op koring en hierso is hoe dit lyk waar daar absoluut niks gedoen is nie. Kyk hierso, né? Nee, daarso. Julle kan sien hierso mors dood, né? Nee? En op hierdie ander kant het ons 'n bietjie 'n blaarvoeding storie gespuit met 'n paar interessante goeters in. Check gou hierso. So daar kan julle sien is die koring wat reg is. Okay, right, so absoluut niks fout met hulle nie. Baie mooi in die aard die hele lot. Kyk hierso. Van dood af, nê. Nee. So wat hier gebeur het, is 2 weke nadat ons daar toe ons dit goed gesien het, laat die Roundup hulle het gekap het. Toe spuit ons hom eerste net 'n blaarvoeding en toe hierdie micromix besigheid wat 'n klomp verskillende goeders nog, ek weet nie wat alles daarin nie. Okay. En dit was nog 2 weke na dit, want toe moet hulle eers die produk maak en hulle het nie al die elemente in goed nie. So 2 weke nadat ons hom nog gesien het. Eers het die een ding gespuit en toe die ander ding. Check hierso. Kyk hoeveel koring is hier nog oor, nê. Nee. So is net vir interessantheid. Dis deel van hierdie soutlose blaarvoeding goeders wat ons besig is om deur te trek. Help ook om jou, ek sê nou soutloos, as ek sê soutloos, bedoel ek hy het nie natrium en kloriede in nie. Ek weet meeste kunsmisse, daar is nog 'n vorm van sout in, maar hy het nie daai groot versoutingseffek nie. En daar kan julle net sien agter my, kyk daarso. Daar's nou so daar sou niks gewees het nie. Kyk hoe lyk, hier gaan hulle nog iets oes. Al is dit 'n 3 tonne hektaar of wat ook al. Hier gaan nog actually koring uitkom. So ons het sien uit om te sien hoe gaan dit op die einde van die dag lyk. So ten minste weet jy as jy 'n onkruiddoder oepsie gehad het somewhere. Chat 'n bietjie met ons en dan kan ons dalk net daarso by jou 'n verskil maak. Dis hier van Farm Space af, tot volgende keer. Groete.